En weet jy, dit was baie opwindend, want ons het dit by die Namibiese Toerisme Expo gedoen. Ja. En hulle het gou-gou vir ons 'n verhoogie opgeslaan en ons het die paartjies daar rond laat op en afloop en dit was yskoud, want dit was in die winter en dit was 'n besondere koue jaar en toe het Kevin en Genevieve Fish gewen. O. So ja, nee wat, hulle was ook al betrokke by ons ander beoordelingsprosesse en dis altyd lekker om weer met mense te praat wat deel was van die kompetisie. Ook hierdie jaar het ons ons het die wenners van 2 jaar gelede is hierdie jaar ons op die beoordelingspaneel. So ons is baie opgewonde. Dis baie lekker. En ek verstaan julle het ook baie inskrywings hierdie jaar gekry. Ons het bietjie minder as gewoonlik gekry, want ons het dit hierdie jaar ook anders gedoen. So wat ons nou gedoen het, is ons het dit opgedeel in 4 rondes waarvan 3 mense was wat in spesifieke tydglewe getroud is. Dit was om die logistiek bietjie minder te maak, want Jesus, ons as Namibiërs hou mos daarvan om op die laaste oomblik kaartjies te koop en op die laaste oomblik te besluit om iewers heen te gaan en om die laaste oomblik in te skryf. So ek gaan nie jok nie. Ek het al met afsnydatums, nê, het ek al tot middernag gesit en nog inskrywings gekry en dan op die laaste dag kry ek 100. Dan is my brein gesmelt. So nee, hierdie keer het ons bietjie anders gedoen, maar ons het nog steeds oor die 80 inskrywings gekry. Wonderlik. Ja, en ons het ook al 3 finaliste gekies wat by die finaal gaan wees. En dan wat ook hierdie jaar anders is, ons hou nou nie weer die Toerisme Expo nie waar dit sou gewees het. So ons het 'n alternatiewe venue gesoek en toe ons hoor van Rehoboth se Trou Expo, toe is ons onmiddellik opgewonde en ek het onmiddellik al ons finaliste gesien op hierdie verhoog en onmiddellik kan ons ook uit die dorp uitkom. Ja, want vir jy die sien, eerste. ons is mos baie arrogant hier in Windhoek, ons dink die hele wêreld draai om ons, né? Ja. Dit sal lekker wees om bietjie op Rehoboth te gaan kuier. Ja, verseker. Sien hoe doen hulle troue daar. Jep, dit gaan verseker baie lekker wees, want daar is nou nie net ons bruide natuurlik nie, daar is klomp uitstallings, daar is huurmotors, daar is vrouens wat nog trourokke maak, lekker troukoeke, the works, en daar gaan ook 'n loopplank wees waarop die modelle hulle rokke gaan dra, so ons sien na baie uit. En Wonderlik. natuurlik gaan ons gaan NTV ook lekker daar gaan kuier. Ja.